klank van singende stemme wat sing oor die groot almal. O, ons is nie bang nie, hy is ons krag en skild. Hy word ons belofte in het droe en donker laat. En in die woord sal ons staan, ons loof die Heer en roep die naam. Ons sal juich. Goeie naam, Bekker by Gesinskerk. Ons gaat nou een bykie iets anders probeer. So met die nieuwe jaar, baie welkom by 2021. Ons is hier by een plek met die naam van Jacobsbaai. Plekje waarvoor ek en Winnie baie lief is. Die son is bezig om te sak. Hy gaan so'n bietjie donker wees nou, maar moet nie bekommerd wees, ons gaan nou die woord lees en dan gaan ons een ander betekenis kry. Maar baie baie welkom so in die nuwe jaar en ek vertrou die Here sal vir julle seën. En ons gaan so 'n reeks van 4 doen van kom ons sê die woord vanuit die see of vanaf die see. Ons hou maar self van om by die see te wees. Ons eer die Here daarvoor. As ek dink aan die see en dit wat God geskep het, lees ek daar in die begin in Genesis 1 vers 1 tot 2 die volgende wat sê in die begin het die Here die hemel en die aarde geskep. En die aarde was heeltemal onbewoonbaar, het was donker en diep op die diep waters. Maar die gees van God het oor die waters gesweef. Ek dink die ou vertaling sê, dit was woes en leeg gewees. En dan lees ons ook daar in Genesis 1 vers 9 tot 10, toe het God gesê, dat die waters onder die hemel op een plek by mekaar kom, sodat die droëgrond sigbaar word. En so het dit toe gebeur, so het dit gebeur. En God het die droëgrond aarde genoem, en die water wat by mekaar gekom het, het hy see genoem. En God het gesien, dit is goed. Interessant, die overtaling praat ons van woes en leeg. Jy sien waar God nie is nie, is daar wanorde. En dan verskyn God op die prentjie en hy skep. En skielik is daar orde, daar is een hemel, daar is een aarde en daar is een see. So laat een bykie met julle gesels oor die see en die begrensing van die see. Ek keer God dat hy vir ons soek in ons eie lewe, as hy door sy gees in ons harte kom woon, geef ons orde. Gesinstruktuur kan jy orde wanneer die Heere vir ons lei. Daar kom orde in jou leven as alles die mekaar is. Die Heere kom seën vir jou. Maar sonder God is ons levens maar baie die mekaar. Misschien soos dit nou was verlede jaar. Maar kom ons vra dat die Heere sy orde ook in ons leven sal kom skep, so dat ons vrede kan hee. Dat die goed by mekaar kan kom. En soos die see begrens is en die see by mekaar gekom wat op een plek en die Heere dit see genoem het. Mag die Heere vir ons seën as hy vir ons ook sy kinders noem. Hy noem ons volk. En hy noem ons sy kinders, en dit is kostbaar om kinders en familie van die Here te kan wees. So wanneer ek dink in die see, in hierdie mooie plek wat God geskep het, eer ek om as die skepper, hy wat ook orde in my leven bring, en daarvoor wil ek om dat vanavond so saam julle kom eer. Kom ons bid met saam. En Here, so vra dat hy vir ons sal help om ook in hierdie nuwe jaar wat nou voorlê, ons harte tot u te verhef, en raak te sien ook in ons lewens, en dankie te kan sê, u is ons herder, u lei ons op goeie paaie, na plek waar rus is, soos die woord vir ons sê, U is vir ons goed en ons eer die daarvoor. Dankie vir orde wat in ons levens bring, nie net in ons gesinstrukture nie, maar ook by ons werk, in die omgeving waar ons geroep het om getuies te wees. Dankie vir die genade in ons levens. Ek bid so, Here, dat U na allemaal wat luister na hierdie opname of klank, dat U vir ons sal seën, en ons bewus sal wees van U teenwoordigheid. Ook al die eer behoort aan U. Amen. Die Here seën vir julle in hierdie volgende week wat voordeel, so volgende week praat ons oor deel 2, hier is nou deel 1 van 5, deel 2 gaan ons dan met julle gesels, en dan gaan ons daar verder, wat sien jy dan volgende week soos die Here wil, en mag jy daar recht uit die vrede van die Here so ervaar. Amen. Amen. Hy is ons krag en skild, hy word ons belofte, in het droe en donker laat. En in die woord sal ons staan, ons loof die Heer en roep die naam. Ons sal juich voor die mure val, die oorwinning is reeds behaal. Ons koning is hier, prys die Heer en roep sy naam. Ons koning is hier, prys die Heer en roep sy naam.